Verwelkoming die erediens op die 18de Sondag na Trinitatis. Ek groet met die spreek van die week. En hierdie gebod het ons van hom gekry. Wie vir God lief het, moet ook sy broer lief hê. 1 Johannes 4 vers 21. Laat ons bid. Here Jesus Christus, U het ons beveel om U en ons naaste lief te hê, en so om die Here wet te vervul. Help ons om vry te word om U liefde te ontvang en dit die wêreld in te dra. Laat U liefde en krag ons lei. Amen. Mag die Here hierdie erediens seën. Amen.